Nou net om te bevestig wat ek heeltyd sê, dat dit wat jy glo sal jy al ervaar, al is dit hoe ver verwyder van feite en realiteite. Jesus is al weg en die mense is in hierdie oor wat hulle gesien het, wat Jesus en die disippels beleef het, as hulle by mense gekom het, wat die mense beleef het. En een ou sê, julle weet natuurlik, nee, as ons langs die pad gaan lê, want Petrus het elke oggend van sy huis af tempel toe gestap, en hy versprei die woord, as ons gaan so gaan lê, dat Petrus se skaduwee net oor ons val, sal ons gesond word. En gaan lees dit in Handelinge. Al die mense van die stede in die omtrek wat siek is, wat hierdie storie gehoor het en gesê het, wow, het daar gaan lê. Imagine, Petrus stap en hy sien, hier lê aan hierdie linkerkant en die son kom van regs af, net 'n string mense. En soos hy gestap het en die skaduwee oor hulle geval het, het hulle genees. 'n Skaduwee kan niemand genees nie. Maar is die belief van daai mense oor die skaduwee en almal het genees.